Welkom terug, jy luister na Jackatainment Now en by my in die atelier is die een en enigste, Heikie Berg. Jees, ek is al so lang op jou spoor. Ja! En welkom. Ja, baie dankie Mornay, dit is wonderlik om hier te wees. Dit is die eerste keer wat ek hier by die nieuwe kantore is, so dit is voor my nogals, ja. En dit is al vir ons oud. Ja, ja, ek weet, maar dit lyk prachtig, so ja, dit is wonderlik om op die show te wees, baie dankie hoor. Hoor gegooi, so, jy is een besige man, so kom ons begin by die nieuwe Afrikaanse romantische komedie, If You Can Call It ja. That, Moore ja. 4. Ja. Waaroor vinnig? Waaroor gaan Moore 4? Okay, so daar's 4 hoofstorielyne van 4 couples wat almal sê dit is soos 'n Love Actually. Aha. Okay. So net omdat dit 'n ensemble cast is. So daar's nie regtig 'n hoofspeler en nie 'n hoofspeler nie, maar daar's 4 storielyne. Almal kry min of meer dieselfde speeltyd en dan hulle verhoudinge met mekaar en alles en so. Alles gaan maar oor die liefde. So dit is tog 'n liefdesverhaal. Absoluut. Dit is 'n comedy, maar daar is verseker romanse in en is verskriklik cool. Dit is 'n baie ligte verhaal, is baie pret en dit is 'n baie goeie produk. It's a good product in the sense that verskriklik baie mense kan daarna gaan kyk. Dit is vir die hele familie, die ma en die pa en die ouma en alles en so. So dit is dit is vir die hele familie en dit is voel goed. Nou gou vinnig, waarmee is jy nog besig? Is daar iets wat jy al met ons kan deel? Ja, Guardian Project, soos jy hierdie sien, dis 'n NPO wat ek is maar ding wat waar my hart lê. So ons help drug en alcohol. Ons het centrums in Oos van Pretoria wat ons ookies help met daai probleem. The Guardian Project. Okay. Mense ook het wel gaan Google of gaan kyk of ek so. Net Ezekiel Haas. Ja, Ezekiel Haas is die treatment facility. Baie goeie rehabilitasie sentrum. Ons het skoolprogramme, ons het corporate programme vir ons wat hulle corporate drug policies wil laat doen en hersien en goeders en ons kom met klomp solutions na die ouens toe. Hoekom is dit weer belangrik om terug te gee en terug te ploeg? Wel, ek help met jou baie kilogramme van snaakse dinge deur my lyf getrek jare terug en ja, dit was maar pad geweest en so die Here my mag geshape en so. Dis waar ek is vandag. Ek dink dit ja, dit maak mense en dan jy ja, moet teruggee. Hulle sê you can only keep what you have by giving it away. So, dis is liefde. So dit help my as ek weggee. Ek doen dit absoluut gratis. Ek word nie betaal daarvoor nie, maar dit is ons dis wat ons doen. So, ons bou hierdie ons het nie 'n dwelm probleem nie, ons het 'n community probleem. Dis wat dit is. Goeie, ja. Dit is goed. En dan die ander ding in die filmbedryf is ons ek en Stefan Enslin wat nou Striktas gedoen het en Verskietende Ster waarin ek speel wat in Augustus uitkom. Wat Daryl Rowe directed. Oh. Ons doen, ek en Stefan co-produce nou finally aan Ryk Netlingse sissy, Elsje Netlingse boek. Ons gaan die boek in 'n film maak. Sy was so met die breinkanker gesukkel het, van kind af. En Marietta Martens, hulle wat die boek geskryf het, ons het die filmregte gekry en ons is druk besig om 'n teks te skryf. Casting, is al enig iemand in gedagte? Of mense in gedagte? Nee, dit is ons is nog ver vanaf. Ons wil in Augustus begin rol. So ons is besig. Ons het pre-investment secure en alles is aan die gang en as mense ons wil kontak om betrokke te raak, kan hulle dit ook doen. Ek is op heikieberg.com. Daar kan hulle my 'n e-mail stuur en so, maar dis 'n baie inspirerende film oor hierdie girl wat 'n verskriklike goeie swemmer was. Sy kon ook 'n goue medalje gewen het. Ja. Het toe daai aanval in die swembad gehad. Sy het 'n en dit is as gevolg van breinkanker wat sy ontwikkel het. En dan haar battle. Hy het al gesê, cheers mama, gaan spandeer die laaste paar ure met haar. En hoe sy hierdie ding gevat het. Die boek is riveting. Die boek saam is Ek Droom van 'n Droom. Elsje Netlingse story. So ons wil in Augustus. Ons kan nie wag vir hom nie. Dit is seker 2016, ja. Nee. Kyk, is 2016. Ons hoop so, man. Ons hoop so, ja. Ons kan nie wag nie. Nou, jou persoonlike lewe. Persoonlike lewe gou vinnig, nê. Ek wil net gou terugvat en remind. Ja. Valentynsdag is nou verby en so 'n paar jaar terug Valentynsdag het jy in 'n video, ek dink was op social media ook. 2 jaar terug, ja. 2 jaar terug. Ek het in SARS ingestorm. Okay, hulle modernization department. Dit is soos modernization, die mees modernste deel van SARS, wat jy nou nie regtig actually toegelaat word nie. So ek het daar ingebuil en ek het 'n Shakespeare se soliloquy gevat wat uit King Lear uitkom en ek het hom verander en ek het hom my eie gemaak en ek het hom geleer en ek het op my knie gegaan en ek het daar dit was baie mooi, ek onthou dit. Gevra om te trou. So, en toe het ons getrou en toe ons getrou het, het ons mos 'n verlovingspartytjie gehad. Ons het 253 gaste uitgenooi en ons het so Lovey Lente in Pretoria, Lindenweg, prachtige plek, prachtig, daar uit op Lindenweg, boutique, farming, kind of picnic gehad, wat so vintage was, en allemaal het gedink is een verlovingspartijkie, en toe hulle wees nie, speel die muziek, pastoor kom uit, hier kom sy in die trourok uit met daarvoor en die... Nou, het jy dit espresso gedoen? Espresso. Ja, dis expres, natuurlik. Okay, die ouers het geweet en dis al. Halfte van die mense het nie geweet wat om hulle aangaan en almal sê, "Oh my word!" En jy weet, die girls uit freak en so en toe natuurlik ons het nie baie geskenke gekry nie. Dis die downside daarvan. Want almal dink hulle kom vir die verlovingsparty. Ons sê, "Ag, hoe gaan vir al die geskenke bring en ons nooit geskenke gekry." Ai, maar ons het dit vir 'n paar redes so gedoen en ons wou dit different gehad het en
Paar fotootjies aan Vanessa gegee en 'n storie vertel en ons is dit gaan amazing. Sy is die wonderlikste ding in my lewe. Dis cool. Ja. Dis crazy. Hoor hierso, waar kan mense jou dop hou? Twitter, waar is jy? Ja, Twitter @Hykieberg, HYKIEBERG. Dan het ek 'n Facebook page wat ek nie baie active op is nie, maar ek is so my goed kom daarop 'n Facebook blad ook Hykieberg public profile en personal en so maar. En dan is daar twee films wat uitkom, Rowwe Diamante en Forsaken. Dit is nou by Atterbury, hoe gaan hulle daarso 'n bietjie die premiers hou. Dit gaan nie big screen toe nie. Dis baie teologies, ja. As ek het so kan stel. Ek is op die Red Party van Forsaken, ja. Gerard Stein is ook onder andere. Ja, Gerard Stein is daar in, en Robert Diamante, David Lau, Gappie, alles en so. So, dit is DVD verkopen. Ek het dan net Ek is Anna ook klaargemaak, saam met Neil van Deventerille, wat dit gedoen het. En dan, so kan mense my in die handen kry, heikieberg.com. Daar kan mense gaan kyk wat ek ook doen, want ek is besig aan ander besighede ook. Ek doen ander type dinge ook bo en behalwe die bedryf. Okay. Wat verskriklik lekker is vir my. So gaan check it out. Hykieberg se webtuiste. Baie dankie dat jy kom kuier. Ek kan nie wag om te sien. Ja, can I leave you with my favorite quote? Asseblief. Can I? Yes. Acting in politics is exactly the same thing. You've got to be wise enough to pull it off and dumb enough to think it matters. I love that. Hykieberg. Gaan uit en maak 'n verskil, liewerste.